die Bybeltjie wat ek gekry het elke keer wanneer hulle my gevat het en my gedoop of ingeseën het of aan die Here opgedra het wat ek sê. Daarin het gestaan Josua 1:5. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. God sê dit. En al het ek hier wat sy hel gegaan, ek het geweet, die Here het my nog nooit begewe of verlaat nie. Die woord van God sê, dat die Vader trek ons met korende van die Heer. En as jy kan terugkijk, jy sê die duivel van jou laat focus op al die zwaar en die sleg en die moeilijk. En wat mense aan jou gedoen het. Maar as jy kan terugkijk en jy sien hoe God sal aangekom het en wat getrek het en sy liefde. God is getrou. God het sy Seun Jesus gegee om vir jou en vir my te sterf.